Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ek gesels op 'n stadium met 'n persoon en hy skakel my in. Hy sê vir my hy het 'n probleem met sy voertuig en hy kry die ding nie reg nie. Ek sê vir hom, wel, is baie eenvoudig. Maak die paneelkussie oop, dan kry jy die handleiding daar binnekant, dan sê jy in die handleiding sal jy presies sien wat die fout is, wat die probleem is. Nou ja, so gedoen, so gemaak en die fout is opgespoor en hulle kon die fout uitsorteer. Handleiding, dit is waar al die antwoorde was. My liewe vriend, die woord van God is ons handleiding. In daai handleiding is daar soveel mooiigheid in, soveel antwoorde. En ons vergeet partykeer om die handleiding net te raadpleeg. Ons maak nie tyd met die handleiding nie. Jy sien, daar is soveel mooi goed, soos onder andere die mooiste oorlogsverhale, die mooiste liefdesverhale, die beste verhale wat jy aan kan dink, waar genesings plaasgevind het en waar Jesus groot wonderwerke laat gebeur het. In daai handleiding kan ek jou verseker, jy gaan baie, baie meer leer as wat jy ooit geweet het. Maar daai handleiding is 'n lig op jou pad, 'n lamp vir jou voete. En ek kan jy verseker, as jy tyd spandeer met daai handleiding, kan die lewe net drasties verander. Spandeer tyd in die handleiding en u kan baie naby aan 'n volmaakte lewe lei in Christus. Herlewingsgroete.